Dit is eintlik 'n baie moeilike jaar waardeur die boere gaan en die afgelope paar jare waardeur die boere gaan en ons voel, weet, mens kan net soveel doen as publiek en fondse en daai tipe goeders en toe het ons besluit, maar kom ons begin 'n jetski trip wat gaan reg rondom Suid-Afrika se kuslyn om die boere te ondersteun, want die geestesgesondheid van die boere en die depressie en die goed waardeur ons boere huidiglik gaan, is verskriklik erg. Dit het alles begin by jy weet, hoe kan ons onsself challenge? En toe ons besluit het, okay, dit gaan 'n challenge wees, toe sê ons, but let's try and make a difference. Carlo, hy is elke dag te doen met boere. Hy sien wat gaan aan en op die plase. Hy sien hoe swaar kry die boere en hy kom toe met 'n great idee, maar hoekom doen ons nie 'n bietjie bewussyn vir die mense daar buite dat hoe swaar kry boere actually in Suid-Afrika? Ons het befonds dit self. So ons het self die jetskis gekoop. Ons het borgers wat aan boord kom. Hulle is besig om nou redelik en die media ook wat nou betrokke wil raak by dit. Ek dink die doel van die saak is om regtig staat te maak op mekaar en ek dink soos die boere ook maar net 'n gemeenskap is op hulle eie en baie keer deur die samelewing nie uitgedruk word nie, maar alleen voel. So wil ons onsself ook, wanneer dit met ons goed gaan, intentioneel deur rowwe tye sit. Dit is vir ons belangrik. Dit is vir ons belangrik dat ons daai bewusmaking vir die mense daar buite sit. Want daar's baie mense wat dink jy stap in die Spar in en daar lê die produk op die rak. Hy kom nie daar van self nie. Hy kom daar want 'n boer het hom geproduseer. Ons gaan in totaal omtrent so 3000 km ry. Ons hoop om dit in 16 dae te maak, maar dit hang maar alles van die weer af. As die weer dit toelaat, is dit 16 dae, maar as dit langer gaan wees, ons dit langer. Die plan is om te begin by Sodwana, op te gaan Kossibaai se kant toe, dan weer van Sodwana af al die pad af te ry reg rondom die kus, dat ons die hele Suid-Afrikaanse kuslyn kan dek. Om te sê, hoekom het ons nie 'n crew nie? Ek sal like om 'n crew te hê, jy weet, soos iemand om te sê, "Hey, well done," en jy weet, bietjie skis kan regmaak en bietjie vir ons petrol gaan kry. Maar dit gaan dit baie maklik maak en ons wil juis onsself in 'n ongemaklike posisie te kan sit sodat ons kan staan vir boere wat sukkel. Daar's 'n klomp mense wat vir ons sê dit kan nie gedoen word nie. Maar ons hoor nie, ons luister nie na daai nie. Ek dink hoe ons op hierdie trip verseker gaan kan assosieer met boere, is die hoe onvoorspelbaar die weer vir ons gaan wees, die omstandighede en ook die uitkoms. So ek dink dis my eerste geleentheid om te boer, maar hierdie keer boer ek op die see.